Goeiedag, baie welkom by Woordspieël. Vandag is ons in Eksodus hoofstuk 6. Tema vandag is God my Here. En ek lees vir jou 'n baie interessante vers uit Eksodus hoofstuk 6 vers 3 wat sê, en dis God wat hier praat: "Ek het my aan Abraham, Isak en Jakob voorgestel as God die Almagtige. Hulle het my nie geken as die Here nie." God sê hier aan Moses dat Abraham het hom geken as God die Almagtige, Isak het hom geken as God die Almagtige, Jakob het hom geken as God die Almagtige, maar hulle het hom nie geken as die Here nie. Hierdie woord "die Here" wat hier vertaal word in ons Bybels met "die Here" is die vertaling van God se naam Yahweh. Die persoonlike verlossingsnaam van God wat hy aan Moses gee toe Moses vir hom vra, "Maar wie is U? Ek wil U ken." En dit is God se verbondsnaam. Dit is die naam wat hy gee aan die mense met wie hy 'n verbond sluit. Hy sê dat Israel hom as die Here sal ken en nie bloot as God die Almagtige nie. Dit is asof God nou homself aan die Israeliete openbaar as hulle persoonlike God. Hy staan in verbond met hulle. Hy is hulle God. Hulle is sy mense. As ek hierdie hoofstuk verder lees, dan koppel God hierdie openbaring van homself aan die feit dat hy Israel in die beloofde land gaan inlei. Dit is vandag so dat baie mense God ken as God die Almagtige, selfs God Yahweh, die God van Israel, die God van die Jode. Maar God het verder gegaan en hy het homself in Christus as aan ons kom openbaar, baie meer persoonlik en baie meer intiem as wat hy homself aan die Israeliete geopenbaar het. Hoeveel meer intiem, hoeveel meer werklik kan ek nie met God stap as gevolg van sy openbaring van homself in Jesus Christus aan my nie? Ek wil hom so ken. Die een wat mens geword het, die een wat aan 'n kruis gesterf het, die een wat opgestaan het en opgevaar het en nou sy intrek in my kom neem het en hy het my kom intrek in homself in om deel te hê aan hierdie drie-enige gemeenskap. Dit gaan alle verstand te bowe, maar dit is my erfenis en dis hoe God wil hê jy hom moet ken. Nie as die man daar bo of die groot man of in onpersoonlike terme, selfs nie net as God die Almagtige nie, maar as God my Here en my verlosser, die God van Corneille, en jy kan jou naam daarso insit. So mag die Here homself so aan jou openbaar en mag jy hom so leer ken en hom innooi om sy woning by jou te maak, dat jy weet hy is jou God, jou Here. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat U Uself nog meer en nog groter openbaar as wat U Uself aan Moses geopenbaar het. U openbaar Uself in Jesus Christus aan my soos wat U nog nooit dit aan enige ander persoon in die Ou Testament gedoen het nie. Dankie dat ek U kan ken. Dankie, Jesus, dat U die weg, die waarheid en die lewe is. Dankie dat ek U kan ken en die Vader kan ken omdat ek U ken. Amen. Here seën jou. Mag jy 'n wonderlike dag hê en deel hierdie met iemand vandag. Tot 'n volgende keer.